In terme van, ja, kerke en kroe, kom ons staan gou 'n bietjie stil by daai twee baie belangrike bestemmings, dink ek. Vir jou ook, jy sê in die boek sê jy is nie te mal oor die kathedraaltoerisme nie, hoewel jy baie aangrypende koorervaring ook beleef het op 'n stadium. Ja. Maar jy sê 'n kroeg is vir jou lekker want 'n kroeg kan enige oomblik verander. Ek dink dis ek onthou ook dit skryf en dit is so. Kan nie presies die detail onthou, maar aan die einde van die dag is ek bedoel daar gebeur meer in 'n kroeg as in 'n kerk gebeur en ek is nie avers teenoor die liturgie en die kerk self nie. Ek is 'n hervormer. Ek weet my vrou was dokter geweest, sy is ook nou 'n Christen, 'n hervormer. Maar wat ek eintlik wil sê is dat met ons reise, elke keer as jy in 'n dorp inkom en as jy een of ander toergids dan wil hy vir jou kerk gaan wys. Hoor nou vir my uit, as jy nou in Lutherus kom, dan gaan hulle vir jou na die Velsen kerk, die Tipkerk toe vat, en as jy nou Pofadder toe gaan hulle vir jou Pofadder se NG Kerk wys en so voort. Dis nou wat die toergidse doen. En as jy een brandvenster gesien het jy almal gesien. En nou is die tema ook aan die einde van die dag, maar kroeg verander, maar dan kom jy elke keer ander mense dan. Ek onthou jy destyds vir die tydskrif Insig het jy geskryf ook oor die Ethiopië ervaring en die kop van die storie dink ek was nog die dag toe my GPS 0 geslaan het of so iets. Nee, helemaal nie, maar dit opgeduik in die storie en in hierdie reis by die Dannekel depressie was Johannes en sy makkers 120 meter onder seevlak. Dis korrek, ja. Dis korrek, ja. Ja, dis die laagste plek onder seevlak vlak in Afrika. Dis nie laag, ek dink die Rooi See is nog laer of so iets, maar dit is so, ja. Dis 10 hoekom dit so warm is daar. Ja. Ons hopelik minder alkas in die Rooi See. Jy skryf vir my baie aangrypend oor jou pa, Kas, wat onlangs oorlede is in die boek. Hy het toch 'n groot invloed op jou lewe gehad en uiteraard op jou skryfwerk en belangstellings. Nee, verseker. Ek moet aan die einde van die dag nou in retrospect 2 maande ons het hom gaan verstrooi so 'n maand terug as dit nie is eers 'n maand terug, ek ken nie, dit is 'n halwe maand terug. Hy het 'n ontsettende groot rol in my lewe gespeel en hy het my eintlik geleer van avontuur teen, hy het my geleer van die natuur. Hy het my die storie vertel, ek in die vorm van dit Saldanhabaai, aan ander plekke as Saldanhabaai. En so hy het met ander miskien die reislus en my wakker gemaak ook. Maar hy was, my pa het nie vir my gesê hoe ek moet lewe nie. Hy het menige maal vir my gesê, ek moet ophou rook en nie so baie drink en so voort nie. Maar ek dink nie dit regtig bedoel nie. Hy het gesorg dat ek sien hoe hy lewe en ek kon my eie keuses maak. Hy het gesê, hy het die Hollandse woord, ek weet nie of Willem Botha hier is nie. Hy het gesê ek is 'n paliter. Nou 'n paliter is 'n karakter wat deur Josef Timmermans, 'n Hollandse skrywer, 'n Nederlandse skrywer skryf wat gaan oor lewensgenieting. Nou as 'n standbeeld van die paliter iewers in Nederland, kan ek nie vir jou sê waar nie. En ja, so maar hy het my pa het my geleer van die lewe. My pa was regtig my help. En hy sit op die oomblik, hy is aan die ander kant die Styx, hy is besig om my tafel voor te berei en hy wag vir my, ek is op pad. En jy is van die Paul op, sê maar, jy is praat van 'n Paul liter, of nie, as jy nee, maar dit is amper. Maar ek het juist hierso die definisie van die paliter soos Johannes het in die boek geskryf, dit is vir my 'n besondere beskrywing en dit pas absoluut by jou, dink ek. En 'n paliter is iemand wat die lewe aangryp en hom tot die laaste bloesem geniet. Dis wat jy doen, Johannes, nog altyd, né? Ja, ek probeer. Ja. En jy sê ook jy glo in die vrugte van nou, want eintlik glo jy môre is vandag. Ja, môre is vandag. Nee, dit is maar jy weet, ek wil goed omstandighede maak sodat jy tog in die toekoms op moet kyk, jy weet. Ja. Jy moet eintlik nou geniet met die wete dat daar môre ook kan wees. Dat daar môre ook kan wees. Yes. Wat is jou grootste vrees op enige wys? Dat die ys opraak. Dis ook om ons na Rusland toe gaan. Kyk, ek sê daar's 'n kol wat ons in die Lena Hotel in Jakutsk. Nou Jakutsk is die koudste stad
in die wêreld. En ek dink hy het seker so 350.000 mense, ek is nie presies seker nie. Maar toe ons nou daar was, het dit nou net so minus 40 grade. Toe het ons nou so 'n whiskietie geknak. En daar is toe nou nie ys nie, toe vat ons die waterkrag, dus het net buiten die venster. Binne 10 minute daai hele krag gevries gewees. So. Die ys het nie in Rusland opgeraak. Jy was nie dan nie wat die was dit Christus. Nou daar was jy seker maar ek dink daar was dit ook nie lou bier gewees, dit was seker maar warm bier gewees. Nee, dit bitter warm. Nee, maar dit was kakbeplanning gewees daai. Dit is nie ons skuld. Ja, al ook 'n ou van kak gepraat, beplanning gepraat, ja, hulle 'n Wellington se ding glo aan iewers in die boek wat sê die straf vir die kakgeit is die dood. Ja. Duidelik is jy en jou makkers nie skuldig daaraan nie, want ja, hier is julle. Ja, hier is ons. Of maar net, ja. Die rol van musiek, ek is nogal nuuskierig daaroor, ek dink as 'n Ethiopië, 'n sangeres in Ethiopië wat jy op 'n stadium nogal sterk hoor aan Adafel, se sangstem en tipe jazz of tipe inslag. So en daarna het dit al verskeie kere uitgelig dat jy's 'n baie groot fan van die sanger Heino. Heino, ja. Dis my gunsteling sanger. En as jy doen jouself nou guns nie. Vat nou 'n ou bandjie vandaan en druk hom dan daai kasetspelertjie van jou as jy in jou kar ry, né? Van Heino, né? En jy ry grondpad tussen Groblershoop en Bosmasburg, né? En jy sit daai musiek kliphard. Jy maak vir jou 'n windhoeklager oop, nou jy sit tussen jou bene, en hy moet koud wees, né? En jy ry daai grondpad so vinnig as jy kan, né? Dan gaan jy maar agterkom wat maak Heino se musiek. Ek sê hulle weet ja. Jy skryf ook oor die Rus, die een wilde Rus of die ander Rus wat nogal Russiese slager musiek speel in die broodblik. En jy noem ook jou eie iPod wat jy saam met jou het op jou reise. Ek neem aan as ek net 'n Heino playlist nie, wat is van die ander musiek wat jy ook na luister? Ja, wanneer luister jy graag as jy so reis? Ja, dit wissel. In die ou dae met die gestappery saam was dit Heino ook byvoorbeeld as ek nou dan wil kan ek nie my eie asem hoor of my hart bok spring want ek is so besig om so moeg te raak en dan het ek nou stap ek nou miskien in die visrivier wat ek kom, maar dis net Heino se musiek. Maar dit hang af. Ek bedoel ek luister eintlik enige ek het 'n CD versameling wat nou blykbaar van Nullengenerbare is omtrent 3000 CD's. So ek luister na verskeie musiek, maar ek is baie lief vir die volksmusiek, met andere die musiek van die wêreld. Ek hou van Fados, Portugese Fado, ek geniet die Griekse Sartaki, die Griekse musiek. En Russiese musiek, ek bedoel, ons het lief geraak af, dit is nou nie slager spesifiek, maar Theodor Bickel en ja, enige pop, want dit roep ook die herinnering. So as ek nou graag, as ek byvoorbeeld 'n moment sou moet terugbring van 'n plek af, sal dit van hulle musiek wees. En 'n hoed.